Ons motor voel soms vir my soos 'n opgaarplek vir ongewenste items. En daarom het ek besluit om vandag hier na die handkarwas toe te kom. Wanneer jy by 'n handkarwas instap of eerder inry, sien jy iets besonders. 'n Span mense, elkeen met sy eie taak. Een spuit af, 'n ander een spoel af, iemand droog af en binne stofsuig en politoer iemand anderste. En binne minute is 'n vuil motor blink en skoon en gereed om weer die pad aan te durf. Dikwels kom mense wat hier werk uit moeilike omstandighede en tog werk hulle in 'n span saam om ander mense se voertuie nuut te laat lyk. Hulle werk vinnig en deeglik, beter as wat ek ooit sou kon. En ek wonder dikwels, is dit nie ook hoe gebed in ons lewens werk nie? Ons harte raak baie maal gevul met ongewenste items. Ons lewens word vuil en vol van die stof van die lewe. Sonde, bekommernis, vrese, ons eie planne wat alles net opstapel. En dan nooi God ons om in gebed na hom toe te kom. Soos 'n kar was word gebed die plek waar die Here ons skoon maak, ons denke hernu en ons lewens blink maak. Psalm 51 sê: "Skep vir my 'n rein hart, o God, en gee opnuut in my binneste 'n standvastige gees." Gebed is nie net 'n vinnige afspuit nie. Soos die span by die kar was 'n proses volg, seep, was, afdroog, politoer, so lei die Here ons deur gebed. Ons bely ons sondes en hy spuit spreekwoordelik die vuil af. Ons ontvang sy vergifnis, so seep wat die hardnekkige vlekke oplos. Hy vul ons met sy gees, soos politoer wat weer laat glans en glinster, en hy stuur ons uit, gereed om sy lig te weerkaats. Wanneer ons weer verder ry en aanbeweeg, is ons gereed en reg vir die pad wat volg. Martin Luther het gesê, gebed is nie om God te verander nie, maar om ons te verander. Soos 'n vuil motor blinkend uit die kar was uitry, so stap mense anders weg na gebed, ligter, nuwer, gereed en meer bruikbaar. Jy en ek het daagliks nodig om na God se karwas te gaan in gebed. Nie net wanneer ons morsig voel nie, maar voortdurend, want gebed hou ons in God se teenwoordigheid waar hy ons voortdurend skoonmaak en herstel en opbou. Laat jou lewe nie vol stof en modder ophoop nie, maar kom, ry in. Bring jou hart in gebed na God toe en laat hom toe om jou lewe te vernuwe en weer blink en nuut te maak. Here, ons almagtige God en Vader, soos 'n motor vuil word op die pad, word ons lewens besoedel deur die sonde en bekommernisse van hierdie lewe. Dankie dat ons in gebed na U kan kom en dat U ons reinig, vergewe en herstel. Leer ons om daagliks stil te word, sodat U ons harte kan blink maak vir U. En laat ons lewens U lig en liefde weerkaats. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Soms neem ons iemand anderste se motor na die karwas toe. Bid vandag vir jou eie lewe, maar ook vir ander wat dit mag benodig. Dankie dat jy vandag ingeskakel het en ek sien uit om weer volgende week saam met jou te kuier. Totsiens.